Kabuti, sê hallo vir die kinders. Sanibona Bantwana. Vandag leer ons oor aanwysings. Is julle reg? Ja! Die woord vir links in isiZulu is Kwesukumele. En die woord vir regs in isiZulu is Kwesokudla. En die woord vir reguit in isiZulu is Ngo. Kom ons gebruik nou hierdie aanwysings om Abuti te help om by Sisi uit te kom. En nou ken julle die woorde van aanwysings in isiZulu. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer.